In elk geval, kom ons word stil in ons harte, ons maak die woord van God oop. Ek wil net kyk, ja, daar's die skriflesing vir u, mooi aangedui. Ons blaai dan na 2 Kronieke hoofstuk 6 in die eerste plek, 2 Kronieke 6. In Suid-Afrika noem ons die jonge die voorbok. Ja, jy is die voorbok. En dat is nie leilik. Moenie skrik, maar jy's die voorloper, jy's die leier van die jonge lui hier. Is ek reg? Mooi. 2 Kronieke 6 vers 13. Want Salomo het 'n koperslang gemaak en dit in die middel van die voorhof opgestel. Ek nou op die regte plek, vers 13, ja. 'n koper verhoog, ekskuus tog. Dit is hoekom dit nie vir my gelukt het. En dit in die middel van die voorhof opgestel, 5 was sy lengte, 5 sy breedte, 3 sy hoogte, en hy het daarop gaan staan en neergesink op sy knieë voor die hele vergadering van Israel en sy hande na die hemel uitgebrei. En nou ja, toe bid Salomo 'n hartroerende gebed en hy vra vir die Here, as dit ooit sou gebeur dat die volk van God sou wegdryf en die volk sou tot verootmoediging kom of die Here tog dan wil hoor. Kom ons lees dan ook vers 26 en 27. As die hemel toegesluit is dat daar geen reën is nie, omdat hulle teen u gesondig het, maar hulle na hierdie plek toe bid en u naam bely, van hulle sonde hulle bekeer, omdat u hulle verootmoedig, wil u dan hoor in die hemel en die sonde van u knegte en van u volk vergewe, want u leer hulle die goeie weg, waar hulle in moet wandel, en gee regen op u land, wat u aan u volk as 'n erfenis gegee het. En dan gaan ons net na hoofstuk 7, vers 12 tot 14. Ek gaan vers 11 ook lees. En toe Salomo die huis van die Here en die huis van die koning voltooi het, en alles wat in Salomo se hart gekom het, om in die huis van die Here en in sy huis te maak, voorspoedig uitgevoer het, verskyn die Here in die nag aan Salomo en sê vir hom, ek het jou gebed gehoor en hierdie plek vir my as 'n offerhuis verkies. As ek die hemel toesluit dat daar geen reën is, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek pes onder my volk stuur, en my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. En dan wil ek ook net in die Nuwe Testament in Handelinge 4 eintlik maar 2 verse met u lees, en dit is wel vers 30 en 31, of 31 en 32. En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. En die menigte van die wat gelowig geword het, was een van hart en siel, en nie een het gesê dat iets van sy besittings sy eie was nie, maar hulle het alles in gemeenskap gehad. Ek wil graag vanmiddag met u praat. Ek net kyk, dit wil nie na die volgende. Zijn dit wel aangeskakeld? Aha. Ek wil graag vanmiddag met u praat oor die tema, die krag van 'n gemeente op haar knieë. Die krag van 'n gemeente wat saam bid, wat eendragtig saam bid en die aangesig van God soek.
Afgelope week, terwyl ek hier in Nederland reis en opnuut u land waardeer, hoe mooi dit is, veral nu na die regen is dit heel pragtig, kom ek net opnuut onder die indruk van iets besonders van Nederland, iets wat jy nêrens op aarde in geen ander land aantref, alleen maar hier by u in die pragtige Nederland. En wanneer 'n mens deur die land reis, dan kom jy onder die diepe indruk van eeue se intense beplanning en arbeid. Miskien wonder u, waarvan praat die man? Jy sien die polders, jy sien die duike, ons het nou heel lank op 'n duik gery. Jy sien die kanale, jy sien die enorme groot skroewe wat die water moet uitpomp. Alles om u almal veilig te hou. Dat daar geen oorstroming kom en dat daar lewensverlies en groot skade aan eiendom moet kom nie. Dis vir my verstommend as jy na Zeeland reis en jy sien die deltawerke en die geweldige groot sluise wat oop en toe gaan om die see te kan beheer, né? En dit spreek van intense beplanning, dit spreek van harde werk, dit spreek van toewyding van die mense wat dit alles in stand moet hou. Hulle kan gewoon nie sê, ag, ons los dit maar, né, ons laat dit maar gaan, want straks kom daar miskien weer 'n oorstroming en dan sit julle in Nederland met groot probleme. Want 'n groot deel van Nederland lê mos eintlik onder seevlak. Is heel laag, die Nederlande, né, waar die naam vandaan kom. En as die duike nie onderhou word en die pompe hou op om te werk, die skroewe, en die water word nie voortdurend beheer nie, dan sal die water uiteindelik terugkom en die land oorstroom. En dit wil ons nie hê. En daarom word daar iedere dag in u land hard gewerk, goed beplan, goed onderhouding gedoen, sodat dit met u goed kan gaan. Nou is dit so dat die mense van Nederland sê nie, wel, ons voorouers, hy het alles gedaan, en nu hoef ons niks meer te doen. Nou kan ons maar net stil sit, en ons kan alleen maar die lewe geniet. Nee, daar moet tot nou toe steeds deurgegaan word met die werk hier in Nederland. Elke geslag, ook die kindere wat vanmiddag hier is, as julle opgroei, dan moet daar weer 'n geslag opstaan wat opnuut waaksaam is. Wat opnuut die water mooi in die gate hou en opnuut hard werk, sodat elke geslag kan sorg dat julle ook die stryd teen die water bly oorwin, né? So belangrike taak. En terwyl ek hieroor nadink, kom ek tot die besef dat dit in die kerk van Christus maar presies dieselfde is. Daar kom heeltyd 'n nuwe geslag. Ons lees daar in Rigter 6 van 'n nuwe geslag wat opgestaan het en wat die Here en die groot dade van die Here nie meer geken het. En wat het hulle toe begin doen? Dit wat verkeerd was in die oë van die Here. So elke geslag moet weer opnuut saamwerk in die geloof, opnuut saam bid, opnuut God vertrou, dat die werk van die Here kan deurgaan, en dat die Here kan aanhou om kosbare mense tot geloof te bring in Jesus Christus, en lewens kan verander. Ja, ons is almal so dankbaar vir die geloofshelde van die Bybel en ook van die kerkgeskiedenis. As u dink aan die Nederlandse kerkgeskiedenis, kan iemand my miskien help met 'n naam, 'n vername naam in die kerkgeskiedenis wat veel gedaan het om die werk van die Here deur te neem? Is daar miskien so 'n naam of waaraan u kan dink op dit moment?
Luther, 'n Duitser, ja. John Bunyan, ja, mooi naam, né, in die kerkgeskiedenis. Ons dink in Suid-Afrika aan Andrew Murray, wat veel gedoen het, né? En dis mooi om terug te kyk en die ouë name te onthou, maar wat van nu? Daar moet ook nou mense wees op dit moment wat met die werk van God deurgaan. Ons kan nie stop, ons kan nie in die verlede gaan leef en sê, ja wel, dis so mooi om te dink aan die verlede en dan, as 'n mens jou weer kan kry, dan wil jy eintlik maar in die verlede gaan lewe en dit lukt nie so goed. Mense wat vir ons geestelik die weg gebaan het, diep spore nagelaat het, waarin ons kan volg. En ek dink altyd aan die woorde van die apostel Paulus, wat sê, wees julle dan my navolgers, soos ek dit van Christus is. En daarmee moet ons gewoon voortgaan. Die kinders wat hier sit vanmiddag, moet in die ouer broers en susters, in die vaders en die moeders, in die oupas en oumas, se lewe moet hulle die voetspore van Jesus Christus kan raak sien, en hulle moet kan weet, dit is die voetspore waarin ek moet volg. Dit is die veilige voetspore. So dit is so belangrik dat ons elke oomblik en elke tydsgleef moet deurgaan met die werk van die Here. Daar is geen gemeente op aarde, geen gemeente in Nederland, geen gemeente in Suid-Afrika, wat op die geloof van die voorgeslagte kan lewe nie. Dit is net nie moontlik, dat ons op die geloof van ons voorvaders kan lewe. Ons moet nou ons eie geloof hê. Ons moet nou in geloof in die Here Jesus hande vat, saamwerk, saam bid en die pad vorentoe uittrap ook vir ons kinders, sodat hulle weer opnuut tot geloof kan kom en hulle ook die pad van die Here kan aanhou loop. Dis vir my so, as 'n mens dink aan die opwekkinge in die verlede, daar's heel veel en ek hou sou daarvan om opwekkingsgeskiedenis te lees, of dit nou the Great Awakening in die VSA en in Engeland, of die herlewing in Skotland, die Hebrides eilande 1950, of die herlewing in Wallis 1904, of die herlewing in Kanada in 1974, of die herlewing in Suid-Afrika 1860, maak nie saak van watter herlewing dit is, wat jy die opwekking is wat jy lees. As jy die opwekkingsgeskiedenis lees, dan raak jou hart entoesiast en jy wil amper uitroep, o Here, wil u dit nie weer vir ons doen, nê? Wil u nie weer, soos die psalme sê, die hemele vir ons skeur en neerdaal, dat ons opnuut die vuur kan beleef en die teenwoordigheid van God op 'n besondere manier kan herlewing en kan smaak nie. En ons weet ook, ons kan nie op die opwekkinge van die verlede vandag lewe. Ons moet God vertrou vir ons eie opwekking. En 'n opwekking is nie iets wat ons kan teweegbring. Ons kan nie sê, ons gaan Vrydag aand 'n seminar aanbied en 'n kursus en 'n pragtige programme waarin ons u leer hoe maak ons opwekking. Nee, ons kan geen opwekking veroorsaak. God werk kragtig deur sy Heilige Gees. Hy stuur in opwekking, hy verander ons harte. Hy maak ons weer nuut in ons harte, nuw, né? En so werk God. En dit alles gebeur wanneer 'n geslag opnuut God soek. Wanneer ons opnuut by 'n plek kom waar ons besef, o Here, Nederland het u so nodig. U weet, miskien gaan dit hier in dit gemeente op dit moment heel goed. Miskien ervaar u iets van die kragtige werking van God se Heilige Gees. En daarvoor prys ons God en daarvoor is ons dankbaar. Maar ek dink u lewe in 'n land soos ons, wat so ver van God weggedryf het, waarin sonde hoogtyd vier. En ons sien dit in die harte van ons jongelui.
Ons sien dit in die harte van ons kindere, dat Satan elke dag alles in sy vermoë doen, om mense van God te probeer wegrokkel, wegtrek, en om iets in mense, jong mense en ou mense se harte teweeg te bring, waar God nie is. En dit moet ons regtig uitdryf om God te soek, want die grootste gevaar is dat ons kan dink, ons kan voortgaan in die gemeente, in die kerk, sonder die kragtige werking van God se Heilige Gees. Dit is echt nie moontlik. So kom ons kyk vanmiddag na die tema wat ek aangekondig het, die krag van 'n kerk op haar knieë. Ons het Salomo aangetref. Hy het 'n verhoog gebou, die tempel is ingewy, die offers is gebring, die Salomo het 'n rede gevoer, né? En hy het 'n kragtige gebed gebid en God het die hemel oopgeskeur en daar het vuur uit die hemel gekom wat die offers verteer het. Wat 'n belewenis moes dit wees op die dag toe die tempel ingewy is. Maar Salomo het gebid voor die tyd en hy het gesê, o Here, ek ken my volk en ek ken myself. Ek weet hoe is 'n mens se hart en hoe maklik 'n mens van u kan wegdwaal. Hoe maklik ons op die verkeerde weg kan beland en ons harte kan so maklik afkoel. En ons kan so maklik die vuur en die passie van God in ons harte verliese. En ag Here, as dit sou gebeur, en u sou ons land besoek met droogte en met die sprinkaan wat die landerye afvreet en met die pestsiektes, en ons tot die besef sou kom dat ons het u nodig, en daar sou opnuut 'n gebed tot u opgaan, sou u nie dan weer hoor God en ons sondes vergewe nie. En kom ons in die eerste gedagte en sien ons dan in God se woord dat ootmoedigheid bring God se teenwoordigheid na ons. Wanneer ons voor God verootmoedig, dan daal die teenwoordigheid van God opnuut na ons neer. Ons lees so pragtig in 2 Kronieke 7 vers 14, waar die Here aan die woord is en sê, en as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, Ou Testamenties is dit Israel, Nuwe Testamenties is dit die gemeente van Jesus Christus. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek, dis 'n belofte, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Broeders en susters, is genesing nie iets wonderliks om te aanskou. Ons het in ons gemeente in Ouderling, wat in Desember maand, die 11de Desember verlede jaar, toe stop hy met werk en hy gaan 3 weke met vakansie. By ons is dit dan somervakansie in Desember maand. En hy en sy vrou het lank gespaar en uitgesien na 'n heerlike tyd van vakansie waar hulle bietjie kan gaan uitrus, miskien 'n bietjie visse en net sommer bietjie ontspan. In die avond, toe hy tuis kom, toe sê hy vir haar, jong, ek voel nie goed. My vingere voel, daar's, jy weet, prikke in die vingere. Het voel of jy op jou hand gesit het vir 'n uur. Daar's die naalde en spelde in jou hande. En die volgende oggend, toe hy wakker word, toe sy verlam, van sy nek tot sy tone. Geen gevoel. Hy kan nie beweeg. Hy kan alleen sy oë oop en toe maak. Hy heet Albert van Rensburg.
En sy vrou het die ambulans ontbied en hy's na die siekehuis. En toe hy in die siekehuis aankom, toe neem hulle hom onmiddellik in die intensiewe sorgeenheid op en begin toetse doen. Wat is nou fout met die broeder? En terwyl hulle met die toetse besig is, toe hou sy niere op werk en sy longe val plat en alles gaan staan binne in hom. Het kom tot 'n einde. En die spesialis sê, as die broeder dit gaan maak, as hy hier gaan uitloop, gaan dit 'n groot wonderwerk wees. Hy was by die 40 dae in die intensiewe eenheid. Met asemhalingstoestelle, met dialyse masjien wat die niere moes laat funksioneer. En ons het heel veel besoek afgelê by hom in die siekehuis. Ek het nie geweet of hy kan hoor wat ek met hom praat. En ons het veel vir hom uit God se woord voorgelees en saam met hom gebid. En een oggend, net so, toe draai sy situasie om en God raak hom in sy groot genade aan. En die arts is verstom oor wat hier gebeur. Hy's binne 1 week van die moment is hy na 'n gewone saal uit die intensief, al die masjiene af, sy longe werk 100%, sy niere funksioneer 100%. Hy moes wel met 'n reistool uit hierdie siekehuis na 'n ander siekehuis vir terapie, om weer te oefen en die spiere weer sterk te kry. En binne 3 weke toe stap hy daar uit. Wat sê ek? Ek sê genesing is wonderlik om te aanskou. Is echt heerlik, dis 'n besondere werk van God. En jy sien dit nie altyd gebeur, maar wanneer dit so gebeur, selfs die spesialis arts het gesê, dit is 'n wonderwerk van God. Nou kom God en hy sê, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hul verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sondes vergewe en hulle land genees. Is u land en my land en al die lande in die wêreld nie vandag geestelik dodelik siek nie? Die toestand is erg. Die toestand spreek van verwyderd van God wees. Die toestand spreek van ons sielevyand, die duiwel, wat mense beet het en wat mense se verstand heeltemal verduister. Kyk na die wetgewings wat daar vandag uitgevaardig word oral. Ons land is echt siek. En God beloof, as my volk my sal soek en sal bid, sal my teenwoordigheid na hulle neerdaal. En hoe wonderlik sal dit wees as ons kan ervaar dat ons lande wat op dit moment in die intensiewe sorgeenheid is, deur God aangeraak kan word, deur God genees kan word. Dit sal so pragtig wees om te aanskou. En die Here beloof dit. Dis 'n belofte in God se woord. Nou weet ek, daar is mense wat sê, ja, maar dit was nou die Ou Testament in Israel en Salomo. Dit is nie meer vir ons vandag. Ek glo met my hele hart, het is ook vir ons. Het is 'n belofte wat tydloos is. Dis 'n belofte vir God se kinders. Dit sal so kosbaar wees as ons weer by daardie plekkie kom. En weet jy, die omstandighede, in die konteks van ons geleesde gedeelte, is die omstandighede droogte en springkane wat die land afvreet, en pes, coronavirus, pes onder die mense, siekte. In ons konteks is die omstandighede heel anders. Dis sekularisasie, dis humanisme, dis materialisme,
dis geldgierigheid, dis gruwelike sonde, dis die omstandighede waar binne ons bevind. En dan kom die Here, dan sê hy, daar is 4 dinge wat ek by my volk soek. Ek wil dit graag by my volk, by my kinders sien, by die gemeente van die Here Jesus. En in die eerste plek is dit verootmoediging, om ons harte te buig voor God. Verootmoediging is as ek bereid is om my hand in my eie boesem te steek, en te sê, o Here, dis ook ek het U nodig. Ek wil voor U buig, in berou oor die toestand. As jy na Daniël, die boek Daniël gaan, dan leer ons Daniël ken as 'n man van God, 'n man wat geregtigheid gesoek het en nagestreef het en uitgeleef het op elke terrein, op elke gebied. En daar in Daniël 9, wanneer die engel Gabriël aan hom verskyn en hom geliefde man van God noem, dan sien ons dat Daniël besef, die tyd van die ballingskap is op einde. Die tyd om terug te gaan na ons eie land is op hande. En dan verootmoedig hy hom diep voor God en dan sê hy, o Here, ook ek het teen U gesondig. Ook ek het U nodig. Dis verootmoediging. Is om voor God te buig en te erken, o Here, ons buig laag voor U en ons erken ons toestand. Om nie te probeer om die skuld op ander te plaas en te sê, ja Here, die mense daar in Amsterdam is so sondig en hulle leef so ver van U, maar o Here, ons hier in Nederland, ons het van U weggedwaal, ons verootmoedig ons voor U, ons buig voor U en dan te bid, ernstig te bid. Dit begin op ons knieë. Dit begin met spesiale tye van gebed. Dit begin met 'n hart wat honger na God en dan begin dit heel spontaan. Kan ons nie miskien meer bidstondes reël en by mekaar kom? Jy weet wat is uitstaande van die gemeente in Handelinge? Hulle het volhard in gebed. Vir my so mooi, toe Petrus uit die tronk kom, uit die gevangenis, en hy kom daar in die huis waar die gemeente besig was om te bid, en hy klop aan die deur, en die diensmeisie maak die deur oop, toe skrik sy so groot, sy hart loop terug, sy sê, Petrus is by die deur. Hulle het gebid daarvoor, maar toe dit gebeur, toe is dit vir hulle byna te wonderbaar om te geloof, nee? En so is dit ook, ons moet werklik prakties begin tyd maak om saam die aangesig van die Here te soek. Dis buiten ons persoonlike gebedslewe, daar in die binnekamer, waar Jesus gesê het, gaan in die binnekamer, sluit die deur, bid tot julle Vader wat in die verborgene is. En julle Vader wat in die verborgene sien, sal julle in die openbaar vergelde. Maar ook hier in die gemeente, om tye van gebed te leer, om die aangesig van God te soek. Dit wys op die dringendheid, wat daar met ons, wanneer 'n mens iets verloor, nee, iets verlies, zeg maar jou autosleutel, het dit al met u gebeur? Dat jy jou autosleutel verlies daar iewers in die huis, dit beland miskien onder al die wasgoed, en nu moet jy dringend ry, jy moet nou iewers heen gaan, maar die autosleutel is weg, jy kry die nêrens. Dink jy dit gebeur met u nie, net met Andrei, né? Daar in Suid-Afrika, ek het groot sleutelhouers, teddybeertjies, het ek aan my sleutels, dat ek het nie verlies. Laas jaar, 2 jaar terug, was Peter en Elsbeth by ons, en toe verlies ek my autosleutel, ek het dit tot vandag toe nog nie gevind. Ek moes 'n nuwe een laat maak. So, nu het ek groot sleutelhouers aan my sleutels, dat as ek het iewers neersit, dan steek die sleutelhouer wel uit. So, maar ons weet, as jy iets verlies, hoe soek jy daarna? Jy krap alles, die laaie gaan oop, die kas gaan oop, jy kyk onder die bed, jy's overal soek. Dit is wat dit beteken. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, my aangesig soek
en hulle bekeer van hulle verkeerde weë. As daar dinge in ons lewens is, wat tot oneer van God is, dat ons sig tot bekering sal kom, en opnuut na God sal draai, en sê, ag Here, ons is so swak, help ons tog, dat ons vir U sal lewe. En dit bring ons by die tweede gedagte. Wat het ons gesê? Ootmoed bring God se teenwoordigheid. God se teenwoordigheid in die tweede plek bring God se krag. God se teenwoordigheid bring God se krag. Dankie dat julle my help, want die masjien wil nie werk nie. Handelinge 4 vers 31. En toe hulle gebid het, nie toe hulle die seminar aangebied het nie, nie toe hulle die nuwe program geïmplementeer het nie, nie toe hulle lekker koffie en tee gedrink het nie, dit mag ons ook doen, is nie verkeerd, ek sien uit na die bakkie koffie aanstonds, gaat lekker wees, maar toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was. Wat het hulle saam gedoen? Zeg het maar, saam gebid. Is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Sien u die krag? Sien u die teenwoordigheid van God wat op hulle neerdaal, en hoe dit hulle vul met krag, en hoe dat hulle met nuwe krag uitgaan? Die belangrike ding wat ons hier moet raak sien, is dat die krag nie in sigself was, nie in die mense, maar die krag kom uit God. Die teenwoordigheid van God, toe hulle gebid het, is die plek geskit. Ek is nou nie iemand wat met geesdrywerry besig is en wat allerhande wondertekens wil sien nie. Maar hoe wonderlik sal dit wees as ons eendag saam bid en die plek word geskit. En ons ervaar die teenwoordigheid van God wat in ons midde neerdaal. Die krag van sy teenwoordigheid. Jy weet, jy kan maar 'n studie van die disippels, die 12 disippels gaan maak. Hulle was nie besondere sterk mense en besondere dapper mense gewees nie. Ek dink die dapperste van hulle almal was Petrus. Want toe hy besef dis Jesus wat op die water aankom, toe wil hy ook op die water loop. Wie van ons sal dit waag? Nou hier op die IJsselmeer, kom ons gaan wandel bietjie op die water. Dit werk nie. Maar Petrus wil dit doen. Hy was die dapperste van hulle almal. Maar arme Petrus was eintlik glad nie dapper. Terwyl Jesus dig by hom is, dan voel hy heel dapper, dan kap hy Malchus se oor met sy swaard af. Maar toe Jesus daar voor in Kajafas se huis staan, en hy word aangekla, en hulle spuug op hom, en hulle slaan hom met stokke, en Petrus staan hier een kant, en 'n eenvoudige jong meisie kom na hom en sê, maar is jy nie ook een van hulle? Nee, ek ken hom nie. Ek het hom nog nooit gesien, ek is bloot maar nuuskierig, en kyk maar net bietjie wat gaan hier by Kajafas se huis aan. Dit raak so erg dat Petrus later 'n kragwoord gebruik teenoor die meisie. Sy sê, ek is seker jy is een van hulle. Jy klink soos een van hulle. Jou aksent gee jou weg. Jy praat Zeeuws of Afrikaans. Ek hoor dit. Petrus word woedend. Nee, ek ken hom nie. Waar is sy krag? Weg by die agterdeur uit. Maar op Pinksterdag, toe die teenwoordigheid van God die lewe van Petrus vul en God van hom besit neem, want dis wat vervulling met die Heilige Gees is. God neem van jou besit.
Toe ontmoet ons 'n gans ander Petrus en ander disippels, apostels. Toe staan hulle met vrymoedigheid op, toe preek hulle oor Jesus. Kan u dink dat hulle op Pinksterdag dat Petrus sê, die Jesus wat julle gekruisig het, hom het God opgewek as 'n getuienis. En 3000 Jode roep uit, wat moet ons doen, broeders? Ons wil ook tot geloof kom. Die teenwoordigheid van God bring die krag van God, wat ons tog so nodig het. Hoe kosbaar, hoe wonderlik. En so is dit ook, as ons die Here soek, en God kom in ons midde met sy teenwoordigheid, en hy vul ons met sy krag. Is dit nie so dat vrees dan verander in vrymoedigheid? Nu zijn wij miskien bang om te getuig. Wat gaan die mense van my dink? Wat sal die mense van my sê? Ek is nie so lekker seker hoe ek met iemand praat oor die Here Jesus nie. Ek ben heel bang, né, om te praat. Maar die teenwoordigheid van God ontknoop 'n krag binne in ons, en dit gee ons die vrymoedigheid wat ons ook by die swakheid word krag. Twyfel word geloof. Stilte word getuienis. Ja, die teenwoordigheid van God ontsluit God se krag. U weet, is dit nie soms waar van ons in die moderne tyd waarin ons lewe, dat ons miskien soms sê, hey, weet jy, as ons net 'n bietjie meer geld kon hê hier in die gemeente, net so 'n bietjie meer eurotjies, dan sou ons veel meer vir die Here kon doen. As ons net so 'n bietjie meer mense kon kry, nê? Die gemeente bietjie kan groei en ons het meer mense, dan sal ons meer invloed na buite hê. As ons net so 'n bietjie beter fasiliteite kan hê. Dis baie menslik, is heel menslik om so te dink. Die gemeente in Handelinge, sy het geen geld, geen invloed, polities, geen mooi geboue, geen tegnologie. Maar die Here God keer die destydse wêreld om met aanvanklik 11 persone wat vervul word met die Heilige Gees en wat kragtig begin getuig aangaande Jesus Christus. En dan in die laaste gedagte, God se krag is die antwoord op al ons uitdagings. Kyk hoe mooi bou die punte mekaar uit. Ootmoed bring God se teenwoordigheid. God se teenwoordigheid bring God se krag. God se krag is die antwoord. Alles wat ons nodig het. Niks anders. Die krag van die Heilige Gees. Die plek moet geskit word. Almal moet vervul word met die Heilige Gees. En dan werk die Here in sy groot krag. Hoeveel uitdagings het u hier in Oude Kerk aan de IJssel? Hoeveel uitdagings het u? Wel 'n paar? 'n aantal? Of niet? Geen uitdagings? Grote uitdagings. Ja, almal van ons. Ook in Pretoria. God se krag is groter as enige uitdaging. Hoe groot ook al. As ek net weer dink aan Albert. Die arts het echt gedink dat Albert gaan dit nie maak. As ons straks koffie drink, dan wys ek u 'n foto van Albert in die intensief. Sy liggaam was heeltemal byna kapot. En God se krag rig hom op en maak sy jeug weer nuut binne in hom. Dis byna soos Psalm 40. U het my uit die modderige sluik, uit die kuil van vernietiging opgetrek en u het my voete op die rots geplaas. Dis die getuienis van Albert. Die kan u ook op YouTube, op ons gemeente, sy YouTube kanaal, kan u na die getuienis van Albert gaan luister, waar hy vir die gemeente vertel het, hoe God hom opgerig het.
Die krag van God is die antwoord op al ons uitdagings. As hy in ons midde is, dan deins ons vir niks terug nie. Het Dawid nie uitgeroep in Psalm 18 vers 30, want met u loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Né? Ons moet vanmiddag deeglik besef, ons kan nie God se werk doen. Ons kan net ons eie werk doen, dit wat die Here ons voor geroep het. Dis God wat oortuig. Dis God wat harte en lewens verander. Dis sy werk. Ons werk is om getroue getuies van Jesus Christus te wees, om die saad te saai, om die nette te laat sak. Die Here vul die nette met vis. Hy gee vir ons 'n ryke oes, wanneer ons hom vertrou. Maar God se krag in ons en deur ons kan ook vandag se wêreld verander. Ek het vanoggend vir die gemeente gevra, dit staan nie hier op my manuskrip, maar vanoggend terwyl ek so sit, besef u, liewe broers en susters, dat die Here op hierdie oomblik so Nederland in sy geheel kan ontmoet. En in een oomblik kan die Heilige Gees, as die Heilige Gees oor die land vaardig word, kan dit beteken dat mense oor die lengte en breedte van u land sal begin om uit te roep na God en hulle sonde voor hom te bely en dis, o Here, ons het u so nodig. Wil u ons red? So in een oomblik kan God dit doen. Sal ons nie daarvoor bid nie. Sal ons nie die aangesig van die Here daarvoor soek nie. Ken u die geskiedenis van die Hebrides herlewing in Skotland? Die aand toe Duncan Campbell die eerste preek hou in die kerkgebouetjie, ek skat 300 mense bymekaar, Duncan Campbell getuig, dat niks buitengewoon gebeur, geen opschudding in die kerkgebou. En toe hy amen sê, toe gaan 'n diaken op sy knieë en hy sê, o Here God, heeft u niet beloof dat u de strome op de dorsland sal uitgiet? O Here, doet dit vir ons. En die aand, toe hulle die agterdeur van die kerk open doen, toe staan daar uit die dorp 600 mense en roep na God, roep om genade. Dis 'n bonatuurlike werk van die Here. 'n Antwoord op gebed. Het begon by 2 ouwe susters, 80 jaar oud. En die bid ernstig en soek die Here. En die Here ontmoet hulle daar in die Hebrides eilande, the Isle of Lewis. Here, gaan lees bietjie die geskiedenis weer op. Kyk wat het God daar gedoen. En weet ook dat die Here kan dit in Nederland en in Suid-Afrika vir ons almal doen. Liewe broers en susters, hoe sal ons Nederland vir die Here bereik? Dis mooie mense in die land. Veel van hulle is deur die duiwel betower, né? En is op 'n verkeerde weg. Ja, dit is gewis, maar dit bly mooie mense. Bly geliefde mense, dit bly mense vir wie God lief is. Hoe kan ons Nederland vir Jesus bereik? Hoe gaan ons 'n donker toekoms tegemoet? Hoe doen ons dit? Die antwoord begin nie by onsself. Die antwoord begin by God. Die geskiedenis van die kerk bewys dit telkens, wanneer God se volk op hulle knieë gaan, in verootmoediging en gebed en belydenis en bekering, dan bring dit God se teenwoordigheid. God se teenwoordigheid bring God se krag. God se krag is die antwoord. Dit wat ons vandag so dringend nodig het. Daarom, geliefde broers en susters, die kragtigste kerk, die sterkste kerk, is nie noodwendig
die grootste kerk met die meeste lidmate. Dis nie noodwendig die rykste kerk met die meeste geld. Dis ook nie die mees invloedryke kerk. Maar die kerk wat weet hoe om te bid. Hoe om tyd saam op ons knieë deur te bring. Sal ons vanmiddag die dringende oproep uit God se woord gehoorsaam. Sal ons vanmiddag sê, hier zijn wy, Here God Almagtig. Ons wil U soek. Ons wil 'n gemeente wees wat saam bid. Mag die Here ons help. Amen.